Nou, in ons gesprek in gewig, die gewig wat jij neerzet in de omgevings waar jij functioneert, ook binnen die lichaam van Christus, is dat baie keer die vraag van, ja, maar my story, en jy ken nie my story nie, en ek is nie seker ek is goed genoeg nie, want dis die paadjie wat ek gestap het. Ek het vir jou ongelooflike goeie nuus. Die Here wil juist jou story gebruik, om ander mense, wat dieselfde story het, wat baie dieselfde pad as jy gestap het, te kan bemoedig en aan te moedig in die lewe, te kan versterk, omdat jy al reeds hy pad gestap het. Ek meen, jou spore sê, jy was daar. Jy het al geloop waar hulle nog nie geloop het nie. En net so wat die Here jou krag gegee het om daai paadjie te kan stap en te voltooi, so wat die Here jou gebruik om daai mense te kan bemoedig, aan te kan bemoedig, hulle te kan versterk in daai paadjie wat hulle stap. 2 Korintiërs 1 vers 4 sê, in al ons swaar kry, bemoedig hy ons. Jy sien, die Here is saam met jou in jou swaar kry, in die paadjie wat jy stap, in jou omstandighede, in die realiteit van jou lewe, met die unieke uitdagings in jou lewe, sê God vandag vir jou, ek is saam met jou in daai. Hy doen het so dat ons ook in staat sal wees om mens in al hulle swaar kry by te staan met diezelfde bemoediging waarmee God ons versterk het. Hoor jy dit? Die Here sê, hy saam met jou in hierdie. Hy gaan jou versterk, zodat jy die mense wat om jou in diezelfde bootjie is, in diezelfde omstandighede is, dat jy hulle kan versterk, dat jy die instrument in die hand van God kan wees om ander te bemoedig, om hoop te kan gee vir ander, om een verwachting te kan gee vir ander, om een uitkomst te kan gee vir ander. Jy sien, jy is die antwoord op gebed van ander, jy is die wonderwerk waarvoor mense bid, die sleutel is in jou hande. En die Here sê vir jou, maar wat maak jy daarmee? En God wil jou story gebruik, jou unieke story, vanuit jy gebore is, tot waar jy vandag hierdie boodskap hoor, wil die Here jou story gebruik, om een impact te maak in ander mense se lewens. Jy sien, ander mense het herstel ook nodig, ander mense het restauratie nodig. En God wil jou heel mens, jou heelheid vat en sê, hoorie, hoe kan ek daai mense bemoedig? En ek wil jou ook aanbeveel. Gaan sit by die Here, gaan skryf bietjie jou story neer. En begin jou story net met ander te kan deel. En kyk wat se reaksie kry jy. Kyk wat se verskil maak jou story, jou positieve inspraak in ander mense se lewens, sodat jy hulle kan opbou en hulle kan versterk. Vader, dankie vir ons stories. Dankie Here dat u woord vir ons sê, dat u is saam met ons in al ons stories. Here, almal wat in die Bybel is, vertel een story van God wat saam met hulle is. En Here, so ook vandag, u is saam met ons. Maar Here, u wil ons stories gebruik, die paadjies wat ons gestap het, om ander mense te bemoedig, om ander mense aan te moedig, om ander mense te versterk, om vir ander wysheid te gee, raad te kan gee, ander mense te kan begelei, sodat hulle ook, Here, gerestoreer kan word, geherstel kan word. En Here, dank dat ons stories ook vandag vir u kan gee. En sê, Here, gebruik ons stories, sodat dit deel kan wees van u story, u groot story, van een stad wat getransformeer word na 'n plek waar God regeer. Dankie daarvoor, Here. Amen.